Strafschop daar voor Progress. Van de vertaskop die Progress. Mooi proberen Progress. 8 meter van je doel af van Barbas. Progress. Dat is Progress. Progress daar aan die hoek. Prachtige 3 daar die Progress. Alles terug in die wedstrijd. Alles terug in die wedstrijd. Telling beweeg aan 21 punten voor Progress, 29 punten voor Barbas. Hier is een baie gelange skop wat nou komt van die 15 van Progress. Skop hy ook, as hy 6 punten achter. Baie belangrike skop, telling is 21 punte Progress, 29 voor Barbas. Ek vraag vir die speeltyd ook. Wat gaan die nummer 15 maak van Progress?